Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartelijk welkom by Frans Kook. Luisteraar Zane Richards van Pretoria deel vandag sy resep vir 'n oorwinnaarsontbyt met ons. Behalwe soetrissie bevat die resep ook gedroogde rissies wat ons dan as speserye gebruik. Paprika word gemaak van die gedroogde rooi vrugte van die groter en meer gematigde rissies soos soetrissies. Rooipeper of dan Cayenne pepper in Engels word gemaak van die warmer rooi rissie of die brandrissie, maar beide kan ook 'n mengsel van verskeie rissies wees. Rooipeper is dus warmer as paprika. Cayenne rissies is stewig gevestig in die medium warm vlak van die Scoville-skaal, 30.000 tot 50.000 Scoville-hitte-eenhede, so daar is 'n bietjie byt aan hom. Jy kan verseker wees van 'n sterk byt elke keer as jy rooipeper gebruik. Zane se resep gebruik al twee die speserye. Baie dankie Zane vir jou lekker resep, hier is sy bestanddele. 50 ml olyfolie, 200 gram cabanossi of salami in skyfies gesny, 1 rooi ei gesny, 1 rooi soetrissie gesny, 2 huisies knoffel gekneus, 'n halwe teelepel rooi poeier of brandrissie poeier, 1 teelepel paprika, 250 gram kersietomaties, 200 gram feta kaas, dan so 6 jumbo eiers, die grootste eiers wat jy kan kry, gemaalde sout en swartpeper, so 'n handvol basiliekruidblare opgekap, en dan 'n paar snye brood of ciabatta gerooster op die vuur. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Gebruik 'n nommer 10 platboompotjie, vry die olie en braai die cabanossi, die ei en die soetrissie vir 'n paar minute totdat die cabanossi sweet. Die ei moet ook sag wees. Gooi nou die knoffel, rooi peper en paprika by en braai vir nog 'n minuut. Gooi nou die tomaties by en meng alles saam. Laat prut met die deksel op vir ongeveer 10 minute. Die tomaties sal outomaties vloeistof afskei. Dis is geen ekstra vloeistof nodig nie. Krummel nou die feta kaas met jou hand eweredig oor hierdie tomatie mengsel. Gebruik die houtlepel en maak 6 holtes in die smoor. Breek 'n eier in elk van die holtes. Eiergeel moet heel bly. Geur met sout en peper en plaas die deksel op. Bak vir 6 minute op warm kole of vuur totdat die smoor borrel om die eiers gaar te kry. As die eierwit stol en die geel sag is, dan is die gereg gereed. Strooi basiliekruidblare oor en bedien op die geroosterde brood. En Boeta, dit klink te lekker. Baie dankie aan jou, Zane. Dit is Zane Richards van Pretoria en sy oorwinnaarsontbyt resep. Ek gaan dit beslis probeer en jy daar by die huis, maak hom en plaas ons 'n foto op ons Facebookblad Frans Kook. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. Klets ook saam op ons Facebookblad Frans Kook en ook op Instagram. Stuur ook gerus jou resepte aan resep by franskook.co.za. Nou ja, die goeie nuus is hier op Frans Kook is dat jy 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak kan wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook. En dan op 'n donderdag het ons ook 'n ander verrassing vir jou, maar op Vrydag kom maak ons luisteraars mos kos hier op Frans Kook. En dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Werk vir ons so 'n bietjie resep uit. Jy kan enige van jou resepte vat en dit so 'n bietjie aanpas en sit so 1 of 2 van Crown National se wonderlike produkte by en as
ons daai resep kies, dan wen jy R1000 se Crown National produkte. Glad nie te versmaai nie. Gaan kyk gerus daar op ons Facebookblad na al die wenners wat al gewen het. So stuur sommer nou daardie lekker resepte vir julle aan resep by franskook.co.za. Nou ja, môre braai ons. Ek is nie so lief vir hoender nie. Ek kom ons daar uit die Vrystaat uit, maar 'n lekker peri-peri hoender oor die kole bly maar vir my baie lekker. Tot dan, my naam is Frans Swart. Lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.